Jesaja, hoofdstuk 7. En in die dag van Agas, die zoon van Jotam, die zoon van Usia, die koning van Juda, het Resen, die koning van Aram, met Peka, die zoon van Remalia, die koning van Israël, opgetrek naar Jerusalem om daarteen oorlog te voeren. Maar hij kon niet daarteen vecht nie. Toe aan die huis van David berig stuur met die woorde, die Arameers het op Ephraim toegesak. Het sy hart en die hart van sy volk gebewe, soos die bome van die bos bewe voor die wind. En die Heere het vir Jesaja gesê, gaan toch uit, Agas tegemoet. Jy en jou seun Shear Jashub, aan die end van die water voor van die boonste dam by die groot pad van die Blykveld, en sê vir hom, neem jou in ag en wees gerus. Wees nie bevrees en laat jou hart nie week word oor hierdie twee rokende stukke brandhout nie. Wens die gloeiende toren van Resen en die Arameers en van die seun van Remalia, omdat Aram onheil teen jou besluit het, Ephraim en die seun van Remalia deur te sê, laat ons optrek teen Juda en dit skrik aanjaag en dit vir ons verower en die seun van Tabeel daaroor koning maak. So sê die Heere, Heere, dit sal nie tot stand kom nie en dit sal nie gebeur nie, want Damascus is die hoof van Aram en Resen die hoof van Damascus. En binnen 65 jaar sal Ephraim verbreek word, sodat dit geen volk meer is nie. En Samaria is die hoof van Ephraim, en die seun van Remalia, die hoof van Samaria. As julle nie glo nie, voorwaar, dan sal julle nie bevestig word nie. En die Heere het verder met Agas gesprek en gesê, eis vir jou 'n teken van die Heere jou God, sak diep af na die doderyk of klim hoog op boontoe. Maar Agas het geantwoord, ek sal nie eis nie en die Heere nie versoek nie. Toe sê hy, luister toch, o huis van David, is dit vir julle nie genoeg om mense te vermoei dat julle my God ook vermoei nie? Daarom sal die Heere self aan julle 'n teken gee. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem. Dik melk en heuning sal hy eet as hy weet om te verwerp wat kwaad is en om te kies wat goed is. Want voordat die seentjie weet om te verwerp wat kwaad is en te kies wat goed is, sal die land vir wie se twee konings jy bang is, verlate wees. Maar die Heere sal oor jou en jou volk en die huis van jou vader daar laat kom, soos daar nie gekom het van die dag dat Ephraim van Juda afgeval het nie, die koning van Asser. En in die dag sal die Heere vir die vliee fluit wat aan die einde van die strome van Egipte is, en die bye wat in die land Asser is. En hulle sal kom en almal gaan sit in die dale van steil hoogtes en in die skeure van die rotse en op al die doringbosse en op die drinkplekke. In die dag sal die Heere met die skeermes wat ander kan die Eufraat gehuur is met die koning van Asser afskeer die hoof en die hare van die voete. En dit sal ook die baard wegneem. En in die dag sal 'n man 'n jong koei en 'n paar skape in die lewe hou. En wens die oorvloed van melk wat hulle gee, sal hy dikmelk eet. Want dikmelk en heuning sal almal eet wat in die land oorgebly het. En in die dag sal elke plek waar 1000 wingerdstokke staan, wat die waarde van 1000 sikkel silwer het, vir die dorings en distels wees. Met pijl en boog sal hulle daarheen kom, want die hele land sal vol dorings en distels wees. En al die berge wat met die pik bewerk is, daar sal hulle uit vrees vir dorings en distels nie kom nie. Maar het sal dien om die beeste in te jaag en om deur die klein vee vertrap te word.